Die vermenigvuldiger effek. Nou, wat is die vermenigvuldiger effek? Die vermenigvuldiger effek is geld wat deur toeriste spandeer word, wat deur die ekonomie syfer en daardeur werkers en besighede bevoordeel. So, hoe werk dit? Toeriste spandeer geld as hulle reis. Hierdie geld gaan in die plaaslike ekonomie in. Hierdie geld word deur plaaslike besighede spandeer om goedere aan te koop en werknemers te betaal. Hierdie herspandering van die geld brei die plaaslike ekonomie uit en skep die vermenigvuldigers-effek. Nou, watter effek of hoe skakel dit in met BBP? Die waarde van spandering word vermenigvuldig en het 'n positiewe ekonomiese effek. Geld wat in 'n bepaalde gebied spandeer word, help om werk te skep. Die werksgeleenthede op hulle beurt skep 'n aanvraag vir ander produkte en dienste in die plaaslike ekonomie. Geld syfer dus deur na alle vlakke van die ekonomie.